nie kan doen nie. En dit is 'n goeie onderwerp. Wat Satan nie kan doen nie. Kom ons kyk daar op die PowerPoint. 2 Korintiërs 2 vers 11. Net een vers. Ons pastore kan die een versie vat en hy maak baie op. Want ons, dis die gelowiges, is met sy planne. Wie sy planne? Die duiwel. Nie onbekend nie. Kom ek sê dit weer? 2 Korintiërs 2 vers 11. Want ons, dis ek en jy as gelowiges, is met sy planne, die duiwel, nie onbekend nie. Hoor jy Johan? Nie onbekend nie. Nou, het julle al gehoor, wat is, hoe kan ek dit verduidelik? Baie mense maak te veel van die duiwel, het julle dit al gehoor? Die duiwel kry die skuld vir alles. Die duiwel is dit irriteer die wit baksheid by, as ons die duiwel al die eer gee vir alles. Kom ek sê gou vir jou werk het, moenie Satan onderskat nie, want hy gaan vir jou 'n bloedneus gee. Dan moet hom ook nie oorskat nie. Ok, ek het sulke slides gemaak, of nie ek nie vir jou. Sit vir my nommer 1 op. Skryf neer, die duiwel kan nie skep nie. Die duiwel kan nie skep nie. Hoor mooi. En hy kan jou nie onderskep nie. Jy moet ook nie dit bygesit. Die duiwel kan nie skep nie, hy kan ook nie onderskep nie. Nou, Jesus het aan die kruis gehang om wat te doen? Om my en jou heel te maak. Dis hoekom hy aan die kruis gehang het, sodat hy my en jou kan heel maak. Nou wat sê Johannes 10:10? Johannes 10:10 sê die duiwel kom te steel en te slag en te verwoes. Die duiwel is net daar om alles af te breek in 'n mens se lewe. Dit is wat hy wil doen. Jesus het gekom om die gebrokenes van hart te genees. En dan, Jesus was 'n timmerman gewees vir 17 jaar lank. En wat het hy gedoen? Hy het artikels heel gemaak. Jesus het nooit afgebreek nie, waar Satan altyd afbreek. Onthou, Satan kan nie skep nie. Onthou dit, nommer 2. Hy is nie absoluut nie, met ander woorde, hy kan onafhanklik bestaan. Skryf dit neer. Jy sien, hy is een van God se skepsels. Waar kom Satan vandaan? God het hom geskep. Hy was eers 'n engel gewees te word 'n duiwel as gevolg van wat? Hoogmoed. Hoogmoed is die eerste sonde in die Bybel. Nou julle weet, kom ons wees eerlik, 'n hoogmoedige mens, ons kan hulle nie regtig verdra nie. Hulle irriteer die wat sê ons uit Jakob? Hoogmoedige mense. Want dis interessant dat die Bybel sê die eerste sonde in die Bybel was hoogmoed, en 'n engel wou soos God geword het te word in die duiwel as gevolg van hoogmoed. Hoor mooi, hoekom verdra God hom nog? Dis 'n goeie vraag. Hoor mooi, Satan se einde word in Openbaring opgeskryf. Hy word gebind deur 'n engel en dan word hy afgegooi in 'n afgrond, afgewerp eintlik deur 'n engel in 'n afgrond. Nou, sy episode is al eintlik klaar geskryf, die duiwel se ding. Nou Satan en sy demone, hoor mooi, kan nie gered word nie. Hulle episode is klaar geskryf. Hulle kan nie gered word nie. Die hel is gemaak vir wie? Vir die demone en vir die duiwel eintlik. Eintlik is die hel vir hulle gemaak. Maar as jy God gaan verwerp in jou lewe, gaan jy ook in die hel beland. As jy hoor wat ek sê. Dis nommer 2. Nommer 3. Voor ons by nommer 3 gaan, wil ek ook net vir jou sê, die duiwel is baie jaloers op my en jou. Want weet jy wat, 'n sondaar is redbaar. Maar die duiwel is nie redbaar. Dis hoekom hy jaloers op my en jou, want hy kan nie gered word nie. Dis hoekom hy alles sal doen om jou saam met hom te vat waar hy gaan wees. Ons kyk na nommer 3.
Satan kon nie die geboorte van Jesus Christus verhinder het nie. Nou, jy sal sien in die Ou Testament, reg van die begin af, het Satan alles probeer om die saadlyn van Jesus Christus af te sny, sodat hy nie gebore kan word nie. Hy wil die hele tyd Jesus Christus net doodgemaak het. Hy wou verhinder het dat Jesus Christus gebore word. As ons gaan kyk in die Nuwe Testament, sal jy gaan sien, toe Maria op 'n donkie gery het na Jerusalem toe vir 120 km. Nou jy kan imagine 'n vrou wat swanger is, baie ver is, die kanse wat daar gebeur dat sy 'n miskraam kan kry is baie, baie groot. En wat kan ons sien hier so Jakob dat God se hand oor Maria was? Sy het nie 'n miskraam gekry nie. Nou imagine die tweede enetjie is dat Jesus word gebore binne in 'n stal. Hoeveel kieme dink jy is in 'n stal? Ek bedoel, jy kan na Georg toe gaan en hom vra. Eintlik moet daai kind dood wees met die geboorte met al daai kieme. Maar weet jy wat? God se hand was weer oor Jesus Christus gewees toe hy 'n babietjie was. Satan het elke keer probeer om Jesus Christus dood te maak. Hy wou gekeer het dat Jesus gekruisig was. Hy wou gekeer het dat Jesus gesterf het aan die kruis. Dis interessant. Jy sien, Satan wou Jesus Christus doodgehad het van die begin af. Ons sien dit. Waar is die plekke waar Jesus Christus nog doodgemaak wou word deur Satan? Hy het mense gebruik om af te stamp van 'n krans. Hy's amper gestenig deur mense. Die ander enetjie wat baie min mense nie besef nie, toe Jesus op die storm was by die see, was dit nie God wat die storm veroorsaak het nie. Satan het die storm veroorsaak, want hy wou gehad het Jesus moes verdrink het. Dis wat hy wou gehad het. En dan kom die Satan en hy gebruik spotters om vir Jesus te sê, kom af van die kruis af. Uiteindelik Jesus Christus probeer verneder hierso, om te sê, kom af van die kruis af, jy kan, die ander kan nie verlos, maar jouself kan nie verlos nie. Maar wat het Jesus gedoen? Hy het uitgehou, en hy het uitgeroep, dit is volbring. Wat het hy nog gesê? Hy het die owerhede en die magte in die openbaar tentoongestel en oor hulle getriomfeer. Ek like dit om dit te sê. Nommer 4. Satan kon Jesus nie gevange hou in die graf nie. Nou, dit was vir die dood onmoontlik om Jesus Christus in die dood te hou. Ook verduidelik vir jou, dit gaan baie vreemd wees wat ek nou gaan sê. As die dood Jesus in die dood kon gehou het, dan sou die dood gegaan het. Ook verduidelik dit vir jou. Jy moet iets verstaan. God, deur sy woord, hou alles in stand. As die een wat alles in stand hou, dood moet gaan, gaan alles dood. Verstaan jy wat ek sê? So hy kon nie dood gegaan het nie. So as hy dood gegaan het, het alles dood gegaan en die dood gegaan. Dit klink eintlik baie vreemd. Maar prys die Here vir Openbaring 1. Wat is Openbaring 1? Openbaring 1 sê, kyk, ek was dood gewees en ek lewe tot in alle ewigheid. En ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Is dit nie wonderlik nie? Hy sê ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Nou Here, en nou daar gepraat van 'n halfuur stilte. In daai halfuur stilte het Jesus aangevaar na die doderyk toe die sleutels van die dood en die doderyk het hy gevat. So hy het mag oor lewe en oor dood. Alles is in sy hand. Niks is buite beheer. Die God bly op beheer van alles. Right. Dan 'n ander een wat Paulus ook sê. Paulus sê, as jy nie glo dat Jesus Christus opgestaan het nie, beteken die evangelie niks nie. Al preek ons van die kansel af, die evangelie beteken dit niks nie, want Jesus Christus het opgestaan. En dan sê ek ook, dan is baie in jou geloof te vergeefs, as Jesus Christus nie opgestaan het. Is dit nie so nie? As dit ons nou te vergeefs. Dan kom ons kyk na die volgende een, nommer 5. Satan kan nie 'n deur sluit wat God oopgemaak het nie, en andersom. As God vir jou 'n deur oopmaak, kan Satan hom nie sluit nie. As God 'n deur sluit, kan Satan hom ook nie oopmaak. Ek sê altyd, as 'n deur vir my toe gaan, dan raak ek is mos simpel. Hoor mooi wat ek sê, as 'n deur toe gaan vir my, dan raak ek excited, want ek weet God het 'n beter plan vir my en vir jou. Want wanneer 'n deur toemaak, as jy dankie Here, U weet ek moet dit nie kry nie. Maar Here, U gaan vir my 'n ander deur oopmaak, U gaan vir my 'n deur maak. Ek weet nie wat dit is nie, Here, ek loof U vir dit wat U vir my gaan doen. Is dit nie wonderlik nie?
Dankie Here dat U vir my die Here gaan oopmaak. Hoor mooi. Jesus het gekom en hy het vir die Vader gevra. Hy sê Vader dat hierdie beker by my verbygaan. Ek wil hê jy moet gehoor wat ek sê. Die Bybel sê Jesus was onherkenbaar vir my en vir jou. Weet julle wat se lyding moet Jesus gehad het om dit te gesê? God laat hierdie beker net by my verbygaan, maar God het dit nie toegelaat nie. Want as God dit toegelaat het, was ek en jy vandag nie in die hemel. Hoor wat ek sê? Want as ek en jy nie vandag in die hemel gewees het nie. God weet wat wag agter die deur. Hy weet wat is die beste vir my en vir jou, al verstaan jy nie nou nie, later sal jy verstaan. Ok, nommer 6. Satan kan jou nie uit die hand van die Here ruk nie. Hy kan nie. Hy kan nie dit doen nie. Satan kan jou nie die hand van die Johannes 10:10 sê die volgende. Hy sê ek gee vir julle die ewige lewe. Jy sal nooit verlore gaan nie tot in alle ewigheid. Is dit nie mooi hierdie? Tot in alle ewigheid. As jy bly, hoor mooi, die Bybel sê iemand sou het God se hand uitdruk nie, maar weet jy wat, jy kan nie God se hand uitgaan. Nou gaan ek jou verduidelik hoekom. As jy ongehoorsaam is aan God en jy rebelleer teen God, kan die duiwel jou uit God se hand uithaal. Want jy veroorsaak dit self, want jy is ongehoorsaam aan die Here. Hoor mooi, jy is ongehoorsaam aan jy rebelleer teen die Here, dan kan jy ons uit sy hand uitgaan. Maar as jy gehoorsaam is aan die Here en jy rebelleer nie teen die Here nie, sal die duiwel niks aan jou kan doen. Niks kan doen wat hy wil, want jy is in die hand van die Here. Dis die kosbaar. Luister mooi, dis nommer 6, né? Nommer 7. Satan kan nie verhinder dat 'n sondaar gered en vergifnis ontvang nie. Die beste voorbeeld in die Bybel is die besetene van Gadara. 6000 demone kon nie keer dat Jesus daai man gered het. 6000 demone kon hom nie keer. Dat daai man net soveel interessantheid as jy gaan kyk na die geskiedenis van die besetene van Gadara. Hy het in die Gaza-strook afgegaan. En toe hy die Gaza-strook afgegaan het, toe daar allerlei mense by die Gaza-strook het hy na die Here toe gelei in die Bybelse tyd. In die Gaza-strook. Een man. Sien wat, moet nooit dink, jy's wat kan ek doen, ek is maar net een persoon. Daai een man, daai besetene van Gadara, het alle mense by die Gaza-strook, het hy tot bekering gebring. Daar die Here toe gelei. Daai man, ek in die laaste een keer wat ek hier wil wys is Bybel sê is dat die bloed van Jesus Christus, hoor mooi, reinig jou omsakkie van alle sonde. En nie seker is nie, alle sonde. Party mense dink hulle die ergste sonde gedoen in hulle lewe. As die woord van God vir jou sê alle sonde, dan sê hy alle sonde. Hy het jou gered van alle sonde. Nommer 8. Nou as jy droog gemaak het, kan Satan jou nie keer dat God jou volkome vergewe en herstel nie. Nou ek weet my swaar, hy baie jare terug het hy iets gedoen. Ek weet wat hy gedoen het, maar hy kan homself nie vergewe nie. Hy kom nie oor daai brug nie. Weet jy wat doen jy aan jouself om dit te doen? Jy vergewe nie jouself nie. Ek dink is verskriklik. Jy het so droog gemaak dat jy voel jy kan jouself nie vergewe nie. My swaar is een van hulle. Maar ek wil vir jou sê, wanneer jy na die Here toe gaan en jy vra vergifnis, sal die Here jou vergewe. Maar jy moet ook jouself vergewe wat jy gedoen het. En so ons almal maak foute in die lewe. Ons wees realisties man. Ons almal maak foute in die lewe. Maar wanneer jy vergifnis vra, sal die Here jou vergewe. Rigters 16 vers 28. Samson uit die Here geval. Dink jy is in die hel of in die hemel? Ek gaan nou vir jou verduidelik. Hy staan tussen die twee pilare van die tempel van Dagon. Hy sê, Here, dank aan my. Toe hy woorde gebruik, Here, dank aan my, groei sy hare onmiddellik. En hy trek in die almal ken die verhaal dat hy die pilare omgestoot het, nee. Nou kan mense vra, het Samson nou selfmoord gepleeg?
Mens kan dit vra. Maar die Here het vir hom gesê, die Here het hom krag gegee, toe sê, Here, dank aan my. Die Here onmiddellik sy hare laat groei, die steek, en daar duisende mense gesterf saam met hom binne in daai tempel. Maar wie waar gaan kyk in Hebreërs, sal jy gaan sien dat die Bybel praat van Samson as een van God se geloofshelde. Sy naam sal nie genoem word in die geloofshelde in Hebreërs as hy nie in die hemel is. Hoor jy wat ek sê? So hy is in die hemel. Jy sien, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en van alle ongeregtigheid te reinig. Is dit nie mooi nie? Van alle ongeregtigheid te reinig. 9. Satan kan jou versoek, maar hy kan jou nie dwing om te sondig nie. OK? Jesus Christus was versoek gewees. Dawid was versoek gewees, maar hy het geval voor die versoeking. Josef was versoek gewees met die vrou van Potifar, maar hy het nie geswig voor die versoeking nie. So die keuse is joune, of jy wil sondig of nie. As daai man kaal voor jou staan, of die vrou kaal voor jou staan, kan jy besluit, ek gaan haar vat of ek gaan haar nie vat nie. Jou keuse. En weet jy, die Here het jou 'n keuse gegee. Jy besluit of ek dit gaan doen of nie. Maar die Bybel is baie duidelik. Hy sê geen versoeking het jou te bowe gegaan, behalwe die van 'n vlees, jou vleeslike begeertes. Kom ons kyk gou verder. Nommer 10. Satan sal nooit 'n engel van God kan oorwin nie. Nooit nie. In Openbaring 1:1 sal jy sien dat engel en die Satan gebid. Ons praat eers van die hoogste vorm van God se engele. 'n Gerub is die hoogste vorm van God se engele. Ek het nou daar gesê, wat is 'n gerub? By vlerke, 6 vlerke, op al die vlerke is daar oë, onder sy vlerke is daar oë, dis 'n gerub. God gebruik 'n gewone engel om die Satan te bind op die einde van die dag. 'n Gewone engel. Nou hoor ek ook mooi, die Bybel sê dat die draak en die slang het in die aartsengel geveg van engel, wat 'n aartsengel is, het geveg, maar hy kon hom nie oorwin nie. Die engel het oorwin. Die Psalme sê iets vir my verskriklik mooi. Hy sê die engel van die Here trek 'n laar rondom die wat God vrees. En hy red hulle uit. Jong, ek like dit verskriklik man. Die Psalme sê die engel van die Here plaas 'n laar rondom die wat hom vrees. Mense, as jy nie ontzag vir God het en vrees vir God het nie, dan is dit nie daar vir jou. Maar wanneer jy jou vrees vir God het, sal hy jou beskerm en hy sal jou daaruit red. Is dit nie wonderlik nie? Nommer 11. Satan kan nie die siel van 'n gelowige kaap. Hy kan. Nou kom ek verduidelik vir jou wat gebeur baie kere. Julle sal nie weet wat julle was nog nie daar. Wanneer jy op 'n sterfbed lê as 'n gelowige, dan kom die duiwel. Hy plaas twyfel in jou hart om vir jou te sê, want jy is nie 'n kind van die Here. En dan twyfel jy, dink jy, is ek nou regtig 'n kind van die Here? Ek wil vir jou sê, moet nooit twyfel om te weet jy's 'n kind van God. Jy weet dat jy het jou sondes bely en jy het jou lewe vir die Here gegee. Moenie twyfel nie. Kom ek gee vir jou die antwoord is in Lukas 6. Die antwoord is in Lukas 6. Toe Lazarus sterf, wat sê die woord van die Here? Toe die engel gekom en hom kom haal en hy het hom by die boesem van Abraham neergelê. Wanneer jy gaan sterf as 'n ongelowige, ongelukkig gaan die demoontjies jou kom haal. Hoor jy wat ek sê? Die demone gaan jou kom haal. Maar wanneer jy 'n gelowige is, gaan 'n engel van God jou kom haal wanneer jy die dag sterf. Ek dink ons hou nie van die dood om van die dood te praat nie, want dis die onbekende. Maar as jy 'n kind is van die Here, hoef ons nie die dood te vrees nie. Al wat eintlik gebeur is, jy gaan net na die ander kant van die brug toe. Dis maar net al. Jy hoef nie bang. Ek het eendag toe ek in Johannesburg was, daar by die vollies by die tellery, ek vra vir die gemeente, wie is bang vir die dood? Die hele gemeente steek hulle hand op. Ek tog wat gaan nou aan met hulle? Ek dink is omdat die mense is bang vir die onbekende. Dit is eintlik maar hoekom hulle laat opsien. Want niemand was op daar nie, ons weet nie hoe dit is nie, hè? Maar ek wil vir jou sê,
wees rustig en wees kalm. Sy engele gaan jou kom haal en jy gaan by Jesus wees. OK? Die dag as jy sterf, kan jy by Jesus wees. Nommer 12. Satan kan nie 'n houvas op jou hou as God opdaag nie. Ons moet versigtig wees om die duiwel te veel te bestraf. Ek dink ons moet meer tyd spandeer om God te verheerlik. Ek sê weer, ons moet meer tyd spandeer om God te verheerlik. Want party mense wil elke ding bestraf. Ken julle sulke mense? Hulle wil alles bestraf. Jy moet regkom man. Jy staan mos in die autoriteit en die gesag van die Here. En jy hoef niks te vrees. Die God is met jou. As God vir my is, wie kan teen my wees? Wie kan teen my wees? Weet, as Jesus opdaag, dan sit die demone. Is dit nie so nie? As Jesus opdaag, dan skree die demone gewoonlik. Wil jy ons kom pynig, wil jy ons sê, moet ons nog net nie by die afgrond afgooi nie. Dis wat demone gewoonlik doen. Demone gaan in 'n paniek wanneer Jesus Christus opdaag. Demone hou nie van die teenwoordigheid van Jesus Christus nie. Nou moet ek vir jou iets sê wat vir my baie, baie belangrik is. 'n Kind van die Here kan nie beset word met 'n demoon nie. Kan nie. Ek laat my nou nie vertel dat die Gees van God, wat binne in jou woon, en 'n demoon kom woon in een liggaam. Want as ons sê, hy kan, maar jy my vertel dat die Heilige Gees onttrek, en hy verlaat jou, of die Heilige Gees gaan sit daar binne in jou liggaam, in 'n hoekie, en hy maak vir die duister. Die Bybel sê, die lig is groter as die duisternis. Die duisternis sal vlug. So jy kan nie, as 'n kind van God, 'n demoon hê nie. Jy kan wel in Engels oppress wees deur 'n demoon, maar hy kan nie binne jou kom, as jy gelowige is nie. Maar nou wil ek ook baie sê, en dit is waar die probleem kom, wat mense nie verstaan nie. As jy 'n kind van die Here is, en jy raak afvallig, dan maak jy die deur oop vir 'n demoon, en dan gaan hy in. En dis dan wat die mense sê, 'n kind van die Here kan 'n demoon hê. Hy kan nie, want as jy afvallig raak, beteken dit, jy het God gelos. As jy mos nie meer 'n kind van God nie, jy moet terugbeweeg na God toe. Dis 'n keuse, jou keuse. So jy kan, as jy afvallig word, kan jy 'n demoon kry. Hoor wat ek sê? Jy kan dit kry. Maar wanneer jy nie afvallig word en jy bly by die voete van die Here, kan hy jou nie beset. Hy kan doen wat hy wil. OK. Ons kyk verder. Nommer 13. Satan het geen teenvoeter teen die bloed van die lam nie en teen die woord van ons getuienis nie. Jy weet, as jy getuig vir iemand wat Jesus Christus vir jou al gedoen het, almaatjie, kom ons wees eerlik, dan kan jy sommer die trane in daai persoon se oë sien. Weet, enige een van ons, weet, as iemand vertel van Jesus wat hy vir jou gedoen het, dan kan ons jy help om te huil. En daai getuienis wat jy vir daai persoon gee, dit roer sy hart, jy weet net nie. Want dan sê hy vir homself, as die Here dit vir Janie kan doen, dan kan hy dit vir my ook doen. Hoor jy wat ek sê? En wat sê Openbaring 12 vir my? Openbaring 12 sê vir my, die bloed van Jesus Christus maak my vry. Die bloed van Jesus Christus maak my vry. Mense, ek kan my nou nie vertel. Jy kan vir jare kan jy rook en jy kan drink en drugs gebruik en alles. Maar ek wil vir jou sê, wanneer God jou aanraak, maak hy jou vry. Daar's niks wat my God nie kan doen. Hy spreek 'n woord in jou lewe. Ek bedoel, my maat gerook soos 'n oorsteen. Kyk, as julle dink julle kan rook, my maat gerook dat die kombuis, jy moes daar soek tussen die wolke. Sy het rofmins gerook, kry nog so goed. Ek weet nie. Maar sy het rof, sy my pa het gelyk om my pa het gespeel, hy het soos die jare gerook. Maar hulle het domino's gespeel, hulle het as daar rook hulle saam. My maat Jackie moes gesien hoe lyk dit daar. Ek dink ek het tweedehandse rook ingekry. Genoeg. Maar gelukkig prys die Here dat ek nooit gerook nie. My maat het iets geleer in die lewe. Die sê Wessel, onthou een ding, om te rook en te drink maak nie van jou 'n man. Ons wees eerlik, maak nie van jou 'n man nie. Om te rook en te drink. Ek wil vir jou sê, beter om weg te bly.
om te rook en te drink. Dit is skade vir jou liggaam, man. Dis al wat dit doen. Skade vir jou liggaam. Kom ons kyk op 14. As die eenvoudigste gelowige om onderwerp aan die Here, kan Satan nie anders as om te vlug nie. Jakobus 4 sê vir my, onderwerp jou aan die Here, erken wie die Here is, weerstaan die duiwel en hy sal van jou af wegvlug. Nie miskien nie, nie dalk nie, nie moontlik nie, hy sal. Maar hy gaan hom nie van jou af wegvlug as jy jou nie onderwerp aan God nie. Jy moet eers jou onderwerp aan God en erken wie God is voor hy sal vlug. So onderwerp jou eers aan God, erken wie hy is, weerstaan die duiwel, dan sal hy van jou af wegvlug. 15. Niks wat Satan doen, kan jou skei van die liefde van Jesus nie. Waar sal dit? Romeine 8. Hoor mooi. Selfs engele, magte, hoogte, diepte, lewe of dood, sê jy kan skei van die liefde van God nie. Weet jy wat? Jy kan sonde doen, nee, Kobus, dan bly die Here lief vir jou. Weet, as iemand iets teen my en jou doen, dan is ons kwaad, want ons nie lekker vars met daai mense nie. Maar nie Jesus nie, nie die Here nie. Hy bly lief vir jou. Hy die sonde haat Jesus, maar vir jou sal hy nooit haat nie. Hoekom nie? Want hy het jou geskep, het jou gemaak. Hy is lief vir jou. Al bly jy aan mekaar sonde doen, hy bly lief vir jou. Is dit jou ongelooflik, die liefde wat die Here vir my en vir jou het nie? Is omdat ek en jy na die beeld van God gemaak is. Dis hoekom hy lief is vir jou. Hy het jou nie, as dit een van jou reetjie, as niemand soos jy, net een persoonlikheid soos jy, niemand anders nie. Jy sê hulle mekaar en die Here het jou persoonlikheid gegee soos jy is. Is dit nie wonderlik hoe die Here ons uniek gemaak het nie? As dit een van ons, Kobus, net een, prys die Here daarvoor, net een. Nommer 16, Satan kan nie die Bybel vernietig nie. Het jy geweet dat die Bybel die grootste verkope boek is in die wêreld? Die grootste verkope boek in die wêreld. 2 Timoteus 2 sê Paulus. Hy sê ek is in boeie in die gevangenis. Hy sê maar die woord van God sal nooit geboei kan word. Nooit nie geboei kan word nie. Baie Christene sterf vir hulle geloof. Baie sterf vir hulle geloof. Daar's lande waar die evangelie glad nie mag wees nie. Maar God laat toe dat die radio en die TV hulle bereik. God laat dit toe dat die TV en die radio hulle bereik. Net so vir die interessantheid het jy geweet dat 90.000 Chinese elke dag kom tot bekering. 90.000 Chinese elke dag kom tot bekering. Dink jy nie dis die hand van die Here wat beweeg nie? Natuurlijk, God beweeg nog steeds, God doen nog steeds wonderwerke. Daar's niks wat God nie kan doen. 90.000 mense, Matteus 24 sê vir die volgende. Die evangelie sal verkondig word in die hele wêreld, hoor mooi, tot 'n getuienis vir al die nasies, hoor mooi wat sê, hy sê, en dan sal die eindtyd kom. Wat sê dit vir jou? Wanneer die Here gaan kom, gaan jy nie 'n verskoning hê om te sê, ek het nie geweet van die evangelie. Want die Bybel sê hier so Matteus 24, hy sê die evangelie sal verkondig word tot aan die eindtyd aan almal. So jy nie 'n verskoning. Jy sal weet van Jesus. Onthou, God is regverdig. God sal jou nie laat sterf as jy nie weet van hom nie. As jy groot geword het in 'n ander geloof, hoor mooi wat ek vir jou sê, sal God homself van jou openbaar sodat jy kan weet wie is die ware God. Want hy is 'n regverdige God. Want die Bybel sê God is nie onregverdig, hy is regverdig. Hy gee elke mens 'n geleentheid om sy saak met hom reg te maak, want die Gees van God trek mense elke dag. Nie net seker sê trek elke dag mense. Jy het die keuse, gaan ek dit aanvaar of gaan ek dit nie aanvaar? Jou keuse. OK? Nommer 17. Gaan ons ophou vandag. Satan kan nie die kerk van Jesus Christus vernietig nie. Luister mooi. Jesus sê, hoor jy,
Ons sê, Jesus sê, ek bou my kerk. Wie gaan, as God vir jou is, wie kan jy, wie dink jy gaan God teerkom as hy sê, ek bou my kerk. Ek bou my kerk. Hy sê die poorte van die dood en die doderyk sal nie kan oorweldig. Die kerk sal bly. In ander woorde, God se hand is oor die kerk. Weet jy nou Albanië, smog hulle. Hulle sê, daar's geen kerk in ons land nie. So ons is nommer 1 in die wêreld om te kan sê daar's geen kerk in Albanië nie. Maar wat hulle nie weet nie, die grootste ondergrondse kerke is in Albanië. Maar hulle weet dit nie eers nie. Jy sien God se woord. Die kerk sal nooit doodgaan nie. Want die kinders van die Here is staande. Weet as jy 'n sterk stroom water onder die grond dwing om in te gaan. En daai water kom weer uit. Is daai water skoner as wat dit ingekom het. Met ander woorde, die water is meer suiwer. Jy weet as jy onder die grondskerk hou, dink ek is jy baie nader aan die Here as wat ek en jy is. Want jy is so afhanklik van God. Want jy moet die hele tyd wegkryp en die owerhede tot, soos hulle sal sê. Maar wanneer jy afhanklik is van die Here, ek het al gesien hoe jy 'n krisis beleef. En dit is ondergrondse kerke, daai mense bid aan mekaar. Weet jy wat hulle is afhanklik van die Here. Baie keer vergeet ons het vryheid wat ons het hierso. Ons kan die Here dien net soos dit ons wil. As ons van maandag tot sondag kerk moet hê, hoeveel mense gaan opdaag, net 'n paartjies. Hoe lief is ons regtig vir die Here? Hoor jy wat ek sê? Daai mense hou kerk op die grond. Daar Albanië. Nommer 18. Satan kan nie keer dat Jesus terugkom nie. Ek het vir jou gesê in die Ou Testament, die eerste koms het Satan probeer om die wederkoms van Jesus te keer, maar hy kon dit nie gedoen het nie. Ons het gesien in die Ou Testament het hy gekeer, in die Nuwe Testament het hy gekeer, maar die tweede koms van die wederkoms van Jesus Christus, gaan Jesus kom op die wolke. Dink jy Satan kan hom keer? Nooit! Hy kan hom nie keer nie, man. Hy kan hom nie keer nie. Hy gaan kom op die wolke. En wat in die Bybel sê, hy sê elke oog sal hom sien. Hy sê selfs die wat hom deurboor sal hom sien. Maar jy moet nie verstaan. Ek bly akkerig is in my. Hoor hierso, die aarde is rond, hè? As die Bybel vir jou sê dat elke oog sal hom sien, sê ek vir jou, jy sal hom sien, al is die aarde rond. Want daar is niks onmoontlik met God. Elke oog sal hom sien. Elke oog. En weet jy wanneer hy gaan kom met 'n geklank oor mooi van 'n bassuin. En met die stem, met die stem van 'n aardsengel. En hy gaan kom vir wie? Hy gaan kom vir die bruid. Wie is die bruid? Ek en jy is die bruid. Ons moet staande bly en vashou aan die Here. Kom ons staan, dan bid ons saam. Halleluja. Here, ons het gesien wat die duiwel nie kan doen nie. Here, ons gee hom so baie krag en baie eer. Here, vergewe ons, Here, dat ons te veel dinge toevoeg vir die duiwel, wat hy kan doen. Ek wil vir jou sê, my broer, my sussie, ek en jy spring op die duiwel. Hy kan niks aan my en jou doen nie, man. God het vir jou autoriteit en gesag gesê, in die naam van Jesus Christus, spreek ek hierdie probleem van my aan. En hierdie berg word 'n molshoopie vir jou, want jy die naam van Jesus aangeroep. Hoor mooi, ek is dankbaar dat ek Jesus my Here kan noem. Ek is dankbaar dat ek God my God kan noem. Ek is bly ek is aan die wenkant. Sataniste leef in vrees. Here, U is almagtig, onvergelykbaar en ons eer U. Ons is meer as oorwinnaars deur Jesus Christus wat vir ons die krag gee. Here, help ons, Here, dat ons staande sal bly en kan weet ons is wenners. Ons is nie verloders nie. Ek bid dit in die kosbare, wonderlike naam van Jesus Christus. Die soetste naam, bo kan elke ander naam. Amen. Prys die Here.